Weereens baie welkom, ek vertrou dat dit met die baie goed gaan en dat die waarheid van die woord van die Here steeds vir u baie kosbaar en baie belangrik is. Nou soos jy kan sien in vandag se onderwerp, die Israel Palestynse konflik en gaan profesie in vervulling voor ons oë. Wat is die volgende wat kan gebeur? En daarom gaan ons vandag gesels oor hierdie belangrike aspek, die konflik in die Midde-Ooste tussen die Palestynë en Israel en waarheen gaan dit lei. Nou al hierdie goed gebeur nie om doewenete nie, as ons kyk na die profesie wat die woord van die Here vir ons leer, is hierdie goed besig om te gebeur en in vervulling te gaan, want die einde is op pad, ons gaan die laaste 7 jaar binnekort ons gaan die verbondsluiting sien tussen die volke rondom Israel en Israel natuurlik, en dit is goed wat werklik aan die gang is en dit is waarheen dit lei. So kom ons spring dadelik weg en gaan kyk wat die woord van die Here vir ons leer. Good morning, everyone. I'm Laura Jarrett alongside Joe Fryer here in New York. We have breaking news out of Israel this morning where Hamas has launched a surprise attack within Israel's borders overnight. First, launching rockets from the Gaza Strip, then sending militants into the streets of the southern part of Israel. Hundreds of people have been injured. Several have been killed, but that number could be much higher. You are looking at live pictures there. Let's go right to NBC's Raf Sanchez, who is in the south of Israel. Raf, good morning. What is the latest where you are? Joe, Laura, good morning. Israelis woke up today to find their worst nightmares had come true in the form of a massive surprise attack by Palestinian militants from Gaza. As we speak, Palestinian gunmen are inside Israeli cities and towns, something we have never before seen on this scale, and they are fighting running gun battles against Israeli ground forces. Hamas, the major Palestinian militant group that controls Gaza, says they have taken Israelis hostage and they have taken them back inside of Gaza. Now, the Israeli military says this infiltration came by land, by sea, and by air in the form of Hamas gunmen on paragliders infiltrating into Israeli territory. And this was done under the cover of a barrage of more than 2,000 rockets fired in the early hours of this Shabbat morning. Guys, I wanted just to explain to you what the scene is where we are right now. We are on one of the major highways in southern Israel. You would expect this road to be full on a holiday weekend, and instead you can see behind me, this is an Israeli military checkpoint. Israeli forces here are searching all cars that are going past because they do not know at this point where these Palestinian gunmen are, and they are afraid these gunmen may try to be getting north towards Tel Aviv, towards Jerusalem. As we've been here, we have seen just a stream of Israeli special forces driving south towards the Gaza border, and they are heading to confront those gunmen in the towns and cities in the south. Nou ja, daardie verslag is gedoen 7 Oktober, net nadat die verrassende inval in Israel plaasgevind het. En nou ja, dis ter inleiding en agtergrond. En dan vra ek weer eens, is die Bybelse profesie regtig besig om vervulling te gaan met hierdie inval in Israel wat nou al maande duur. So dit is absoluut baie belangrik dat ons gaan kyk waarheen gaan hierdie dinge lei en is die verbondsluiting die volgende wat gaan plaasvind. Nou iewers gaan dit wel gebeur. Nou, ons kan nie sê wanneer dit gaan plaasvind nie, maar hierdie dinge is, soos ek reeds gesê het, nie om doewenete. Dit gebeur nie maar net nie. Daar's redes hoekom hierdie goed plaasvind. En dis al dekades aan die gang. Israel en die Palestynse konflik kom al vir dekades van 1947-48 af. Dit is al jare aan die gang. En daarom is hierdie goed besig om na 'n punt te beweeg en daaroor gaan ons vandag daaroor gesels. Nou ons moet by die begin begin. Die Here het aan Israel 'n belofte gemaak dat hulle sal terugbring in hulle land, die land van Israel. En dit is waar alles begin het. So kom ons gaan kyk daarna. Nou die beloofde terugkeer van Israel na die land van Israel, na die land wat God aan hulle beloof het, aan hulle voorvaders beloof het, het uiteindelik plaasgevind in 1948. Nou ons gaan kyk na 'n paar skrifgedeeltes vandag, waarin die Here hierdie belofte aan Israel gemaak het. So kom ons gaan kyk in die eerste ene, Esegiel 36 vers 24.
Hy sê, en ek sal julle uit die nasies gaan haal, en julle uit al die lande bymekaar laat kom, en ek sal julle in julle land bring. Dan sal ek skoon water op julle giet, sodat julle kan rein word, van al julle onreinhede, en van al die drekgode sal ek julle reinig. En ek sal julle 'n nuwe hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle hart van vlees gee. Nou, ter agtergrond, hierdie skrifgedeelte is geskryf in die lig daarvan dat Israel terug sal kom in hulle land. En dit het plaasgevind 14 Mei 1948, soos ek reeds gesê het. En dan natuurlik sal die Here deel met die volk Israel. Hulle gaan deur die benoudheid gaan, die benoudheid van Jakob gaan, wat in die middel van die 7 jaar gaan begin. Nadat die verbondsluiting geplaasgevind het, hulle die tempel gebou het, en dan sal die antichrist in die tempel gaan sit in die middel van die 7 jaar, en die tempel ontheilig, hulle sal vlug na die land, na die woestyn, na Petra, en dan as die Here terugkeer aan die einde van die 7 jaar periode, dan sal hy die oorblyfsel kom red. Nie alle Jode gaan gered word nie. Hy gaan die oorblyfsel, 1/3 van die Jode, gaan hy kom red. En dit is ter agtergrond. So dit is belangrik dat ons gaan kyk waar die dinge begin, en hoekom is die volk dan terug in hulle land. Nog 'n skrifgedeelte wat ons gaan kyk na is Esegiel 11 vers 16 en 17, waarin die Here dit duidelik maak dat hy hierdie land aan Israel gee. Hy sê, en ek sal julle bymekaar maak uit die volke, en julle is versamel uit die lande waarin julle verstrooi was. Nou net ter agtergrond, die volk Israel is verstrooi 70 na Christus. Toe generaal Titus en sy leers die Jerusalem Israel binnengeval het, en die tempel totaal beskadig, en natuurlik die hele stad omsingel het en verwoes het, het hierdie volk gevlug na die lande rondom hulle reg oor die wêreld. Hulle is dus na 70 na Christus is hulle verstrooi, maar die Here het reeds in die Ou Testament die belofte gemaak. Hy sê, ek sal julle terugbring in julle land, en ek sal dit aan julle die land Israel gee. So dit is baie belangrik dat ons kyk, wat is die agtergrond, hoekom hierdie dinge gebeur, en hoekom het die konflik ontstaan het. Onthou, die volk Israel het vir dekades, vir eeue lank, nie in die volk in die land Israel gebly nie. Hulle het slegs 14 Mei 1948 die staat Israel geword, en dit is wat gebeur het. So ek gaan net vir 'n paar hier in hierdie skets wys, dat die grondgebied wat beset word deur die Palestyne, die groen gedeeltes wat jy daar kan sien, en natuurlik 'n ander kaart in rooi, wat natuurlik die besette grond is, wat die Palestyne nou tans besit. Maar dis nie vir hulle genoeg nie, hulle soek meer, hulle wil Israel van die aardbol af verwyder, en dit is wat al hierdie islamitiese nasies, hulle haat Israel met 'n passie, en daarom elke mens, ek wil net ter inleiding ook sê, elke persoon wat anti-Israel is, het absoluut, as ek dit in harde taal kan sê, die gees van die antichrist. Ons kan nie Israel haat nie. Ons moet pro-Israel wees. Ons mag nie teen Israel wees nie. En dit is baie, baie belangrik. Nou, hierdie mense wil Israel van die wêreldtoneel af verwyder. En dit sien ons wat is besig om vir dekades al plaas te vind. Nou, soos ek reeds gesê het, 14 Mei 1948, het Israel die land, die staat Israel geword. En dit het gebeur, ons kan dit nie ontken nie, dit is daar, en hulle gaan daar bly. Nou, die vraag is Israel nog steeds die volk van God? Absoluut. Die Here het nog nooit sy volk vergeet nie. As jy Romeine 11 gaan lees, van die begin af sal jy sien, het ek my volk vergeet, en dan sê hy stellig nie, Paulus aan die woord, en daarom is dit belangrik dat ons kyk, wat is hierdie mysterie? Waarom is Israel dan blind? Hoekom het hulle rug op Christus gedraai? Hoekom het hulle hom nie raak gesien as die ware Messias nie? Nou, wanneer jy Romeine 11 vers 25 gaan lees, dan sal jy sien dat die Here sê, hy het hulle oë, hulle hart tydelik blind gemaak, hulle oë toegemaak, totdat die volheid van die heidene ingekom het. Toe Israel Christus verwerp, het Paulus gesê, nou wend ek my tot die heidene, tot die wêreldse nasies, tot redding, en wanneer dit dan afgehandel is, die volheid van die heidene ingekom het, dan is dit die tyd wat God hom gaan wend tot die volk Israel,
vlak voor die einde van die 7 jaar periode tot hulle redding. En daaroor gaan ons nie vandag gesels nie, maar dit is wat besig is om te gebeur. So kom ons gaan voort en gaan kyk waar hierdie konflik begin. Nou, hierdie konflik tussen Israel en die Palestyne is al dekades aan die gang, vir baie jare. So dit is belangrik dat ons dit ter agtergrond net sal onthou, dat Israel moet terugkom in 'n land, die land van Israel, waar God met hulle gaan deel, waar die laaste 7 jaar, die laaste week van Daniël gaan aanbreek, en dan gaan alles tot 'n einde kom, as die Here gaan terugkeer aan die einde van die 7 jaar periode. So kom ons gaan luister gou na 'n videoklip, net ter agtergrond, en dan gesels ons daaroor. US and Arab leaders are locked in tense ceasefire negotiations as the fighting between Israelis and Palestinians threatens to spread across the Middle East. While Israel and Hamas battled for a 5th straight night, fierce confrontations engulfed the West Bank, leaving at least 10 Palestinian protesters dead. It also triggered clashes on Israel's border with Lebanon. And 3 rockets were fired towards Israel from Syria, an ally of the Jewish state's arch-rival Iran. In Gaza, a call to prayer is drowned out by the deafening roar of Israeli airstrikes. This one targeted a Hamas security compound. Another pummeled a bank affiliated with the Islamic militant group. Israel coordinates these strikes from above and on the ground where troops have amassed along the border. It says it only targets members of Hamas. But today more civilians became victims. 32 children are among more than 130 people killed in Gaza since Monday. Another 10,000 have been displaced. Their reality gives new meaning to misery. Hamas must understand that shooting rockets into Israel is unacceptable, and ultimately it hurts them more than it hurts us. But it hasn't stopped. Wow! This rocket blowing up an oil tank in the southern Israeli city of Ashdod is just one of hundreds fired by Hamas militants from Gaza just in the last 24 hours. As with each day, the conflict intensifies and broadens to more fronts. Nou ja, hierdie konflik gaan voortduur, ek glo, tot daar 'n vredesproses gaan kom, of met ander woorde, ek glo dit is die verbondsluiting, wanneer die valse Messias die verbond gaan bevestig tussen Israel en die nasies, die baie van Daniël 9:27. So hierdie is besig om plaas te vind, en hoekom is dit besig om plaas te vind? Dit gaan oor grondgebied, dit gaan oor die land Israel, dit gaan oor die tempelterrein. Onthou die moskee van die Islam staan op die Tempelberg tans, en daar is baie konflik rondom dit. Ons gaan nog baie daaroor gesels vorentoe, maar dit gaan basies hieroor. Dit gaan oor die grondgebied, dit gaan oor Israel, en dit gaan oor besetting. En dit is baie belangrik. Nou goed, wat is die oplossing? Waarheen is ons op pad? Wat is die oplossing tussen hierdie 2 nasies? En nou sal baie mense sê, maar dit is nie net tussen die Palestyne en Israel nie, maar dit gaan plaasvind tussen al die nasies rondom Israel. Dit is egter nie heeltemal waar nie. Hierdie oorlog gaan tussen Israel en die Palestyne, want dit gaan oor die land van Israel. So, wat gaan gebeur? Wat kan ons te wagte wees? Is die volgende dalk die two-state solution wat gaan plaasvind? Nou, wat is die two-state solution? Ons gaan 'n bietjie luister na 'n videoklip daaroor nou. Maar dit is belangrik dat ons verstaan dat daar dalk 'n grondverdeling gaan kom. En dit is absoluut waar ons nou bietjie ernstig gaan gesels. Hoekom gaan hierdie grond verdeel word? En wat gaan die gevolge daarvan wees? Nou, hulle is al jare lank besig om hierdie two-state solution tussen die Israel en Palestyne te probeer bereik, en dit word nie bereik tans nie. Almal verwerp dit, en daar is absoluut konflik oor hierdie gedagte. Maar is dit nie werklik wat gaan kom vorentoe nie? Kom ons gaan luister na 'n videoklip, dan gesels ons daaroor later.
Let's talk about the two-state solution. Israel living alongside the new state of Palestine. It's long been seen as the answer, but remains elusive. With the war in Gaza, it's back in the headlines. The only real solution is a two-state solution over time. A lasting end to the Israeli-Palestinian conflict can only come through a two-state solution. A future in which two states live side by side in peace and security. So what do people actually mean when they talk about a two-state solution? How long has the idea been around? And why do some people think that it's become more of an avoidance strategy that lets politicians off the hook? They use this as a tool to absolve themselves of responsibility. It's a form of escapism. The two-state solution is all about deciding how this land is divided, who lives there, and who controls it. Now, you might think it's about getting Israelis and Palestinians to agree on a simple split, but there's nothing simple about it. Just look at the map for a start. This is Israel. And then you have the Palestinian territories, which are under Israeli military occupation and cut off from each other. Gaza's here. Israel's war has left the Strip in ruins, and the West Bank is more like a patchwork of Palestinian land because of all the settlements Israel has built over the years. These are illegal under international law. There are now 700,000 Israeli settlers living on Palestinian land, and it makes the path to a Palestinian state much more complicated. Nou ja, dit is absoluut 'n kwessie wat gehanteer moet word in die toekoms. En hoe lang dit gaan vat, weet ons nie. Maar die gedagte van 'n twee-staat oplossing, dit is iets wat moet plaasvind blykbaar. Hulle is besig om te werk daaraan. En ons gaan nou kyk wat die skrif sê oor hierdie grondverdeling, oor hierdie dividing of the land of Israel. So op die oomblik is hulle besig om te onderhandel en die twee partye, Palestynë en Israel, is hardkoppig en weier so 'n two-state solution. Nou, dit is iets wat ons weet gaan gebeur, sodat die tempel herbou kan word, die tempel op die tempelberg gaan herbou word, en dit is absoluut in profesie, dit is iets wat ons weet gaan gebeur. Dit gaan plaasvind, en dit is onafwendbaar. So dit is baie belangrik. So kom ons gaan kyk nou na 'n videoklip, waar daar gepraat word oor hierdie twee-staat, hierdie two-state solution, en dat die verbondsluiting moontlik kan wees, tussen Israel en die nasies wat deur die antichrist of die valse profeet of wie ook al, die valse Messias gaan bevestig gaan word, en dit gaan plaasvind reg in die begin voor die 7 jaar periode gaan aanbreek. So kom ons gaan luister daarna. Our subject today is the prophesied Palestinian-Israeli peace agreement. This is the one prophecy in the Bible that has a timeline attached to it. When this peace agreement is concluded, we will enter the final 7 years to the Battle of Armageddon and the second coming of Jesus Christ to this earth. The prophecy is found in Daniel chapter number 9, verse number 27. And he shall confirm the covenant with many for 1 week. And in the midst of the week, he shall cause the sacrifice and the oblation to cease. And for the overspreading of abomination, he shall make it desolate, even until the consummation. And that determined shall be poured upon the desolate. The he here is the Antichrist. He will confirm the covenant. The covenant is the Abrahamic covenant. God promised Abraham in Genesis 15:18 that he was entering into covenant with him, that the land on which he dwelled, which was the land of Israel, would be his and his descendants after him forever. So when the Antichrist confirms Israel's right to a nation in the Holy Land, that is the event that will move us into the final 7 years, called Daniel's 70th week. Nou ja, ek wil net gou ter agtergrond en inleiding vir u sê dat baie praat van die antichrist gaan daardie verbond bevestig. Nou ja, in wese is dit die antichrist, maar hy gaan eers kom
as die vors van Daniel, die valse Messias, wat met Israel, tussen Israel en die nasies, hierdie verbond gaan bevestig. He will confirm a covenant. En dit is wat gaan plaasvind. So dan sal die laaste 7 jaar 'n aanvang neem, waarna die Here dan sal terugkeer aan die einde van die 7 jaar, om te deel met Israel en hulle te red. So, wat kan ons te wagte wees? Gaan dit binnekort plaasvind, hierdie two-state solution? Want dit is 'n realiteit, dit is iets wat gaan gebeur, ek glo met my hele hart, as ek kyk na die skrifte, en ons gaan bietjie nou kyk na 'n skrifgedeelte, waarin die woord van die Here dan ook 'n waarskuwing gee, dat sy land nie verdeel moet word nie. Maar hierdie dinge is besig om voor ons jou af te speel, en natuurlik, soos hierdie leraar nou pas gesê, dit sal die inleiding wees. Irvin Baxter natuurlik, wat 'n oorlede is, maar hy het gesê dat hierdie sal die inleiding wees van die laaste 7 jaar periode. En dit is waarna ons beweeg. Daar gaan 'n verbond kom, en dit sal plaasvind, en dan sal al die nasies rondom Israel, daar feitelik die hele wêreld, sal sit en vergader, en sê ons aanvaar na hierdie two-state solution. Ons gaan hierdie verbond teken, en dan sal Israel hulle tempel kan herbou, waarna die antichrist in die middel van die 7 jaar, na die abomination of desolation, dan sal hy natuurlik in die tempel gaan sit, hy sal die tempel ontheilig, en sal die groot verdrukking 'n aanvang neem. Die groot verdrukking is nie 7 jaar lank nie. Die groot verdrukking is begin in die middel van die 7 jaar, en sal dan aanhou tot aan die einde van die 7 jaar, vir feitelik 3,5 jaar lank. So, dit is belangrik dat ons sal verstaan, wat is die agtergrond van hierdie two-state solution, en ek glo met my hele hart, dis wat besig is om te gebeur. Ons is op pad om dit te sien. Hoe lank dit gaan plaasvind, die weet ons nie, maar dit gaan wel gebeur. Nou, wat gaan hierdie two-state solution wees? Nou, ons het gesien wat Irvin Baxter reeds gesê het, dat die man van sonde, die mens van sonde, die valse Messias, die vors van Daniel, gaan hierdie verbond bevestig. Dit gaan 'n sluiting van die verbond wees, wat die laaste 7 jaar, soos die mens het nou ken, die laaste 7 jaar gaan aanbreek, en dan sal die einde aanbreek. Nou, dit moet plaasvind. Dit is iets wat onafwendbaar is. Die woord van die Here is baie duidelik in Daniel 9:27, dat hierdie verbondsluiting gaan plaasvind. So kom ons gaan luister na nog 'n videoklip, juis oor hierdie two-state solution. So kom ons gaan luister wat, en dan gesels ons weer daaroor. Well, the two-state solution has long been seen as the best prospect for lasting peace in the Middle East. So what is it, and what does the latest development mean? Well, we're joined now by our military analyst, Sean Bell. Hi, Sean. So, look, the Americans want it. Let's make that point first of all. The British clearly want it. Rishi Sunak re-emphasising that just then. It's long been seen as the answer, but remains elusive. You're absolutely right, but up till now, at least has been the universal sort of objective of all this. It was a remarkable interview you did yesterday, only because the first time overtly somebody's come out, even though the Prime Minister has largely been very dismissive of two-state solutions, the first time somebody's come out and actually said it up front. Why is that significant? Well, the Westerns always believe that it's the only way to stop this decades-long conflict and bring it finally to an end. What does it mean? Largely Palestinians and Israelis living together, in coexisting. The only progress that's been made is the Oslo Accords. You'll recall in the 1990s with Yasser Arafat, head of the PLO, the then Prime Minister Yitzhak Rabin under Clinton's tutorship. In 1993, we've got a picture, I hope we'll be able to show, of them actually shaking hands. They won the Nobel Peace Prize for this. Now, they never actually got to a hard solution, but they were coalescing around the idea of a two-state solution where the Palestinians would have the West Bank and Gaza, Israel will take the rest, and there'll be special arrangements for Jerusalem. And actually, even as recently as 2017, Hamas had sort of stated that a two-state solution might be the baseline for at least some form of negotiation. So that's been an absolute pivotal point of US policy up to this point. It's really interesting to see that, what changes this statement by Israel is now going to have.
Nou ja, dit is wat hulle nou praat oor die two-state solution en dat daar natuurlik totale verwerping is van hierdie gedagte en dat hulle sukkel om hierdie ding aan die gang te kry. Maar uiteindelik glo ek gaan dit gebeur, want nou gaan ons kyk na 'n skrifgedeelte waarin die woord van die Here dit duidelik maak dat dit wel gaan gebeur. En daai skrifgedeelte vind ons in die boek van Joël 3 vers 1 en 2. Want kyk, in die dae en in die tyd wanneer ek die lot van Juda en Jerusalem verander, sal ek al die nasies versamel en hulle na die dal van Josafat laat aftrek, om daar met hulle 'n strafgerig te hou, terwille van my volk en my erfdeel Israel, wat hulle onder die nasies gestrooi, en my land wat hulle verdeel het. Hier praat hy van die land wat verdeel gaan word. Is dit nie tog wonderlik hoe die woord van die Here, die profesie daarvan in vervulling gaan kom nie? En hierdie land gaan verdeel word. En dis tans waaroor hierdie mense praat. Dis tans waarheen hulle op pad is. So wanneer die land verdeel word, dan sal die Here strafgerig hou aan die einde van die 7 jaar by die slag van Armageddon. Ons weet dit gaan plaasvind en dit is iets wat onafwendbaar is, duidelik in profesie. So hierdie mense gaan God kwaad maak, hulle gaan die land verdeel. Maar dis tog wat moet gebeur. Ek glo God gaan dit toelaat, maar hy om strafgerig te hou met al die nasies, want hy gaan hulle laat aftrek na die dal van Josafat toe. So dis baie duidelik dat ons sien dat hierdie dinge in vervulling kom en dat die woord van die Here eintlik waar word wat dit aanbetref. So wat is besig om in die Midde-Ooste te gebeur in Israel? Hierdie dinge is die konflik tussen Israel en die Palestyne en natuurlik al die nasies rondom Israel sit in afwagting wat gaan gebeur. Hulle soek natuurlik hierdie peace agreement of hierdie verbondsluiting wat gaan kom en dat dit wel gaan plaasvind. Dit gaan natuurlik 'n verbond met die dood wees, want Israel gaan hierdie verbond wel onderteken, min wetende dat daar vir hom groot probleme wag in die middel van die 7 jaar periode, in die middel van die week wanneer die antichrist die tempel gaan ontheilig, wanneer hy offers en slagoffers gaan laat ophou en Israel gaan vlug na die woestyn. Nou dis waarheen ons op pad is, dis die gedagte wat ek vandag tuis gebring het, dat ons moet weet wat is besig om daar te gebeur en terloops, ek wil net sê vir die pre-trib leraars, daar gaan nie 'n wegraping plaasvind voor die verbondsluiting, voor die 7 jaar periode nie. Ons gaan hierdie goed sien met ons eie oë wat gaan plaasvind en daar wag groot moeilikheid oor die wêreld in die laaste 7 jaar of die laaste week van Daniël. Nou ja, tot 'n volgende keer wanneer ons weer gaan gesels oor nog 'n belangrike onderwerp. Mag die Here u seën en mag die Here u leiding gee, hierdie gees van genade. Totsiens.